Geliefdes, ons groet u vanmorgen in die wonderlijke naam van ons Heer en Meester. Hartelijk welkom. En ons glo dat die Heer ook vanochtend op een baie speciale wijze met u gaan praat. Kom ons raak stil voor sy aangezicht. Heilige Gees, ons kom vanmorgen naar u toe en ons vraag u om voor ons te lei. Heilige Gees, ons vraag u om richting te gee, ons vraag u om teenwoordig te wees, ook in hierdie eredienst vanochtend. Amen. Geliefdes, ons hulp en ons kracht kom van God, onze Vader, van die Heere Jesus Christus, onze Heere en Verlosser, en van die Heilige Gees, wat voor ons lei en wat in ons is en voor ons kracht gee. Nou, ons tekstgedeelte kom vanmorgen uit Jesaja 53. Ek lees aan u vers 4 en 5 en u kan op die eie tyd die hele hoofstuk lees. Vers 4: Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Geliefdes, jy sal dit vreemd vind dat ek nou hierdie tekstgedeelte lees. Dit is 'n tekst vir die lydenstyd. Maar miskien sal van u onthou, dit is byna 6 maande gelede, toe ons ook hierdie gedeelte gelees het, en 6 maande gelede, toe COVID-19 ons hele lewe ontwrig het. Dit wat op daardie stadium vir ons normaal was, miskien ons verlede, miskien dit wat ons beplan het vir hierdie jaar, is totaal op 'n ander baan, op 'n ander spoor geplaas. En nou, 6 maande later, baie dinge het met ons gebeur, miskien ander dinge het ingespeel in ons lewe. In die week het ons miskien weer besef, ons het 'n nuwe, totaal nuwe toekoms. Bring dit miskien hoop, maar ook miskien 'n tikkie onsekerheid. Ons kom deur diep waters, en sommige van ons is nog steeds daarin en nog nie heeltemal daardeur nie. En daarom is die vraag, Here, hoe bou ons, hoe droom ons oor 'n nuwe toekoms? Die gedeelte wat ons gelees het is natuurlik deel, en jy mag miskien onthou van die sogenaamde knegtlied vir mense wat op daardie stadium in hulle eie lockdown was. Hulle was ontvoer uit hulle land, weg van hulle pragtige geboue, hulle tempels, hulle eie mense. Daar was skeiding. Die een woord wat ons natuurlik in hierdie tyd geleer het, is social distancing. Nou, hulle het nie 'n keuse gehad nie. Hulle moes skeiding maak. Hulle het nie 'n keuse gehad nie. Hulle moes die moeilike besluite neem om hulle lewe weer te bou, weer rigting te vind op 'n nuwe pad. Baie van ons het 'n keuse, en baie van ons, soms deur ons eie keuses, bring ons hartseer, bring ons lyding oor onsself. Maar geliefdes, wanneer ons veral vers 4 lees, dan kom ons agter dat die skrywer praat van die lydende knegt wat bereid was om lyding, die woord wat hy gebruik is, om smarte selfs op hom te neem. Iemand wat bereid was om te ly. Nou, niemand kies om te ly nie. Niemand kies om jou lewe in hartseer deur te bring nie. Soms gebeur dat omstandighede dit op ons pad bring. Maar hier sien ons vreemd genoeg van iemand wat bereid was om lyding op hom te neem. Waaroor gaan dit hier?
Dit gaan daar oor dat die skrywer wil, dier die leidende knecht, wil hy iets sê van Godse hart. God doen dinge anders. God doen vreemde dinge. En die vreemde wat hy hier doen, God kom en hy kom om saam met ons in die leiding, in die situasie te staan. Hy kies om saam te lei. Hy kies om zelfs saam met ons een traan te stort. Om zelfs saam met ons in ons onzekerheid, om nog bij ons te wees en te sê, jy is nie alleen in die situasie. Ek het vroeger verwys na die impak van COVID-19 en ander faktore op ons leven. Sommige van ons, dit sal miskien nog een paar maanden, miskien zelfs een jaar of twee vat, om recht of waar deur dit alles te kom vir een nieuwe toekomst. Die woord van môre is, God is saam met jou, selfs in jou onzekerheid, selfs in die tye waar jy miskien voel dat dinge val uit mekaar uit. Hy is daar saam met jou. Die fysische oog kan dit baie keer nie sien nie. Dit is baie interessant, vers 4 sê, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag deur God geslaan, ons het hom verwerp, sê Johannes 1, baie keer dan sien ons nie vir God raak nie. Baie keer dan mis ons hoe God by ons teenwoordig is, selfs in ons kwetsbaarheid. Maar wat sien ons meer? Ons het al reeds genoem, hy kies om ons smarte te dra. Hy kies om ons siektes, om ons wonde te dra. Maar meer nog, dit is die kostbare. Hy dra ook ons ongeregtighede. Hy dra in homself ons verkeerde keuses, selfs die straf wat ons verdien. Hy dra selfs dit. Geliefdes, vanmôre gee die Here aan ons iets niets. Hy gee aan ons vrede. En dis nie 'n vrede wat die wêreld gee nie. Dis nie 'n vrede wat as het ware ons altyd hier in ons harte voel nie, dis 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Hy gee aan ons vrede, gee aan ons genesing, gezondmaking, en hy gee dit aan ons op so 'n wyse dat ons dit kan aanvaar in geloof. Vanmôre is God by ons teenwoordig. Vanmôre is God by ons selfs in ons onsekerhede. Hy is bereid om saam met ons hierdie pad te loop. Hy is bereid om selfs ons vraag en selfs ons woede en selfs ons baie keer waar ons meer vraag as antwoord het, hy is bereid om dit aan te hoor. Hy is bereid om saam met ons hierdie pad te loop. En vanmôre deur dit, deur sy teenwoordigheid, gee aan ons vrede. Mag die Here gee, dat as ons, soos wat ons hierdie nuwe toekoms instap, dat ons ons oë op hom gevestig sal hou. Hy is die een, wat aan ons genesing en vrede bring. Amen. Kom ons bid saam. Here, vanmôre dan, kom ons na U toe, en ons bring na U toe, ons bring na U toe ons onsekerhede. Ons bring na U toe, Here, dit wat ons baie keer onseker maak oor die toekoms. Dankie dat U bereid is om saam met my, saam met ons hierdie pad te loop. Dat U bereid is om selfs soms ons woede aan te hoor, ons vraag aan te hoor. Dankie dat U bereid is, Here, om selfs dit te dra. Here, vanmôre wil ons ontvang U vrede en U genesing. Maak ons harte oop om dit te ontvang. Nou, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, onze Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met U wees. Amen.